En dis hoekom hy ook vanoggend hier is, want ons het 'n bietjie gesels oor hierdie aspek wat ons vanoggend mee gaan praat oor, en dit is met visie, visie in jou lewe. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Habakuk 2 vers 2 en 3. Nou, dis nie iets wat baie vanuit gelees word nie, so as jy omsukkel om hom te soek, hy is daar, hoor. Ok, nee, Habakuk 2 vers 2 en 3 sê die volgende, hy sê, Toe antwoord die Here my en sê, skryf die gesig op en graveer dit op tafels, sodat hulle dit in die verbygaan kan lees. Want die gesig sal nog duur tot op die vasgestelde tyd, maar dit spoed na die einde en sal nie te geleeg stel nie. As dit mag vertoef, wag daarop, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Nou, jy kan dit ook in ons taal vanoggend vertaal om te sê, skryf die visie neer. Nou, een visie is een spesifieke beeld of een idee van een beter toekomst wat van God afkom. Daar is so iets soos visie. Dit is baie belangrik om met 'n visie te leef, want dit is hoe ons gemaak is en dit is ook hoe God is. Dit is werk om visie in jou lewe te kry, maar ook om daardie visie te maak werk in jou lewe. Nou dit is iets wat van God afkom, van die Here afkom. Maar hy doen dit nie sonder my en jou nie. Nou wanneer ons visie in ons lewe kry, verander dit ons hele lewe. Dit is iets wat baie verander in ons lewens. Die toevallighede in jou lewe neem toe. Die energievlakke styg. Die vasbyt, wanneer daar moeilike tye is, en ons beleef almal van ons sekere tye in ons lewens wat moeilik is, maar die vasbyt tye, wanneer jy visie het, word sterker in jou lewe. Die lewe kry 'n geur van avontuur, wat jy nooit voorheen gehad het nie. Dit is belangrik om met 'n visie te leef. Maar wanneer jy visie het, beteken dit nie dat alles outomaties sal gebeur nie en alles net sal realiseer in jou lewe nie. Al kom die prent van God af en die idee van God af, bly dit dat ons medewerkers is en dat ons iets moet doen om dit te laat gebeur in ons lewens. Ek dink een van die groot dinge wat in ons lewens gebeur, waar agter die bose ook aan is in ons lewe, en dit is juis om visie en die prentjie van God van jou af te steel, want wanneer jy nie 'n prentjie en 'n beeld van God af het nie, het jy geen hoop vir die toekoms nie. Geen drome waarvolgens jy dan leef nie. Nou ons gaan vanmôre 'n bietjie kyk na wat is dit wat visie doodmaak? 'N Paar visie doders. Nou die eerste een waarna ons kyk is jou familie. Ons het al baie keer die een kant van 'n storie gehoor in preke om te sê eer jou vader en jou moeder. Wie het al so 'n preek gehoor? Ek het al baie sulke preke gehoor, by die huis ook. Maar het jy al die ander kant van die stooi gehoor, waarvan Jesus praat, hy sê, as jy nie jou moeder en jou vader haat nie, kan jy nie my disipel wees nie.
Wie van julle het al 'n preek gehoor om te sê, hoe om jou vader en jou moeder te haat? Ek het nog nooit so 'n preek gehoor nie. Ek dink ek het al 'n paar preke gehoor in my lewe, maar nog nooit so 'n preekie. Jy moet weet, in Jesus se lewe, glo ek dat sy familie was onbepaald lief vir hom, en dat hulle regtig die beste vir hom wou gehad het, maar nog steeds in sy roeping, in dit wat hy moes doen, getwyfel het. Dink 'n bietjie aan wat met Abraham moes gebeur het. Abraham bevind homself op 'n plek in 'n land, saam met sy familie en vriende, en God roep hom om sy familie en sy vriende te los en na 'n vreemde land toe te gaan, en intedeel, hy het nie eens God geken nie. En God roep hom en hy los sy vriende en sy familie om in hierdie land in te gaan, sodat hy die vader van baie kon geword het. Maar in Abraham se lewe was dit nie net 'n fisiese skuif nie. Hy moes nie net getrek het nie, maar daar was ook 'n emosionele pyn daarby betrokke gewees. En so bevind ons onsself met soveel mense, veral as jy in die pastorale kant van die lewe baie te doen het, bevind jy so self met mense wat pyn in hulle lewe het as gevolg van dat hulle met ander mense se visies en drome leef. Soveel kry jy mense wat na jou toe kom en sê, maar ek wou nie dit gedoen het nie, maar my ouers wou gehad het dat ek so en so moes gemaak het. En so geleef het. Die vraag wat ek vanmôre dan vir jou wil vra is, met wie se droom leef jy vanmôre? Die droom wat jy nou besig is om uit te leef, is dit joune of is dit iemand anders se sinne? Die tweede punt wat hy ook ons rol speel in 'n visietode, is vriende. Vriende is net so 'n baie belangrike faktor in ons lewe. En ons besef nie, ons is so onbewus vir die krag van verhoudings, wat selfs in vriendskappe gebeur. Daardie verhouding, wat jy het met iemand, is 'n dinamiese, lewendige verbintenis wat jy met iemand het. Daarom is dit so kragtig. Ons praat van baie dinamika in verhoudings. So kan ons praat van verhoudings met 'n terapeut, verhoudings in 'n mentorskap, verhoudings as met 'n pastorale insig in jou lewe, maar ook in ander verhoudings kom daar soveel goed in jou lewe deur. En dan wanneer jy met vriende is, kan vriende dalk daai visie by jou steel. Want jy sien, ons besef nie hoe verhoudings nie. En as jy met mense gesels en sê, maar hoekom is jy in verhouding met jou? Hoekom is jy vriende met hierdie mens? Ag nee, hy's 'n lekker oukie. Ons kuier lekker saam. Nee, het julle al daai ene. Maar jy besef nie die dinamiese ekwivalent wat daarby mee saamgaan nie. Julle is nou lekker, maar wat daarna? Wat is die diepte daarvan? Wat is die gevolge daarvan? Wat is die uitkoms daarvan? En dan besef ons nie wat se invloed dit in ons lewens het. En daarom kom Dawid en hy skryf in Psalm 1. Hy sê, met die, noem hy drie mense met wie jy nie moet meng nie. Want hy sê, hierdie mense het 'n invloed in jou lewe. En een van hulle sê, hy sê, moenie wandel saam met die goddelose nie. Daai wandel, sê die Hebreëse
se gevoel daarvan, dat wanneer jy so saam met sulke mense wandel, dat trek hulle jou alle diepe in hierdie verhouding saam met hulle. Nou sê hy, moenie wandel saam met die goddelose nie. Maar nou dadelik sal jy sê, maar Jesus, ons is ons kerk oukies. Ek is net vriende met die single bewoners. Ek het nie goddelose nie. Mense nie, nee. Ek meng nie met sulke mense nie. Jy praat seker van ander mense. Nee, ek praat met jou. Wat kom ons vat dit bietjie verder. Kom ons vat dit nou meer na 'n moderne aanslag toe. Moenie jou meng met die wêreldse standaarde en beskouings nie. Dit gaan nie noodwendig net oor mense nie, want eintlik ons moet tussen alle mense wees sodat ons hulle moet beïnvloed. Maar net so kan ek my isoleer van mense af, maar nog steeds met 'n wêreldsbeskouing in my lewe leef wat my so beïnvloed dat dit my heeltemal visie wegtrek en wegsteel in my lewe. Die ding is, wanneer jy met mense te doen het, en wanneer jy in sekere goed betrokke is, en God is nie in daardie prentjie nie, moenie die lewe afwater met 'n fisiese of 'n fisiologiese belewenis nie. Want jy sien sonde, die woord van sonde in die oorspronklike taal sê, is om jou doel te mis. En sodra jy besig is en met mense besig is, wat jou doel mis, is jy besig met verkeerde goed in jou lewe. Paulus kom en hy sê, moenie nie eens so ver gaan om met daardie mense te eet nie. En dan sê Dawid nog, daar is daar nog 'n ou wat 'n probleem is. Hy sê, spotters, dit is hierdie mense wat die heilige goed van God in die lewe ligsinnig maak. Sodat jy dit so ligsinnig beleef, dat dit nie meer belangrik is in jou lewe, sodat daardie belangrike goed in jou lewe, soos drome en visie van God af, 'n realiteit en 'n beïnvloeding in jou lewe het nie. So, vriendskappe kan jou of beïnvloed, wat goed is in jou help, of het kan jou visie steel. Daarom kyk na jou vriendskappe met wie jy vriende is. Dan die derde punt wat 'n visiedoder is, is vermoeidheid of moegheid. Daar's 'n groot gevaar daarin as jy jou droom waar word. Kyk, iets wonderlik gebeur sodra daar droom 'n realiteit in jou lewe word en waar word. Jy beleef 'n tipe van ekstase. En almal van ons wil graag ekstase in ons lewens hê. En mense gaan so ver om ekstase in hulle lewe te hê dat hulle sekere goed doen soos pille drink om net daai gevoel van ekstase te beleef. Nou wanneer 'n mens aan 'n droom waar word en vervul word, kom daar ekstase. Maar voordat dit by daardie plek kom, want as jy dit nie op die regte manier kry nie, is al daai goed fake. En soveel van ons mense leef as fake mense, omdat ons plastiek geproduseerde goed in ons lewens probeer laat gebeur. En ons verstaan nie hoekom my lewe so uit mekaar uitval nie, want jou lewe is gebou met plastiek. Maar wanneer jy dan by hierdie vervulling kom van visie en missie in jou lewe, dan wat dan gebeur is, dat hierdie ekstase plaasvind, en sodra die ekstase plaasvind, skei dit adrenalien af. En nou julle ouens wat nou in die medies is, en hier's nou 'n paar wat nou slimmer as ek is, maar help my reg. As daar adrenalien afgeskei word in jou lewe en in jou stelsel, kom jy op 'n plek van waar jy of vlug of veg. Is dit so, né? Maar wanneer jy daar is,
beïnvloed dit jou ook emosioneel. En dit is waar soveel mense hulle self bevind, sodra hulle daar is, dat wanneer ek emosioneel beïnvloed word, ek gedaan kan word. En dan wonder mense, hoekom soveel van ons drome waar word, maar dan net daarna verval ek in depressie. Hulle sê daarso in universiteite, hoor ek tussen die ouens praat, die slim geleerdes, dat wanneer sodra jy jou doktersgraad kry, en jou pos gradueerd is, het hulle 'n kursus wat hulle aanbied, so dat, want net sodra jy op hierdie high is, van wow, ek het dit gemaak, dan vat hulle jou in 'n program in, so dat jy nie in depressie kan verval nie. Maar so sien ons dit ook in die Bybel, en ons sien vir Elia. Elia het nou net die Baal en sy profete aangevat met alles, en vir hulle gewys wie God is. En net daarna, toe kry hy 'n boodskap van 'n vrou af, wat sê, ek soek jou. Maar dis nie hy mooi soek jou nie, hoor. Ek soek jou lewe. En toe Elia dit beleef, toe kry hy homself op 'n plek waar hy onder 'n besempos lê en hy vir homself die vraag afvra, maar die lewe is nie meer motiveerd nie. Ek wil nie meer aanleef nie. Ek is in die moeilikheid. Ek kan nie meer dit hanteer nie. Dit is verby met my. Mens besef nie die power van 'n vrou se woord nie. Maar in sulke tye moet jy nooit groot besluite neem nie. Churchill het gesê, vir elke 100 mense wat mislukking kan hanteer, is daar een ou wat sukses kan hanteer. As jy klaar is, met jou droom, jy het hom gekry, moet jy altyd op 'n plek wees, so dat jy nog 'n droom in jou lewe kan kry. Want as jy dit nie doen nie, bevind jy jouself, en toe ek het voorberei, toe dink ek aan, dat daar soveel mense is, want veral mense wat leef, en dan kom hulle in 'n ouwe stadium van hulle lewe, en ek het dit al gehoor, baie keer by mense wat afdoe, dan hulle, lyk het so of, hulle het so op so haai geleef, dat hulle al nie meer lewe is nie, en hulle net, baie van die mense wat hulle aftree, het ek al gehoor, dat tree hulle net af, 2-3 maande, dan sterf hulle. Wat jy sien, sodra jy dan begin leef, en jy het jou droom bereik in jou lewe, moet jy jou ander droom kry, want anderste, baie keer gryp jy terug na die verlede toe, en dit is hoekom soveel mense in die verlede leef, maar weet jy, en toe ons in 1960 in die kerk was, weet jy wat was die kerk toe? Toe ek in 1980 in die skool was, weet jy wat was die skool? En so leef het, en ons kry nie die nuwe vervulling in ons lewens, die nuwe drome nie, wat God elke dag in ons lewens wil inbring nie. Maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie. Jy moet droom. Maar dit raak ook gevaarlik om te hoogmoedig te raak, om te sê, oh, kyk net wat het ek bereik. Yes, wie kan so mooi droom doen, sê ek, ek is die ou. Want jy sien, jy moet een ding onthou, visie kom nooit van jou af nie, visie kom van God af, en dit maak dat jy altyd afhanklik van God moet bly. Jy het die Here nodig. So daarom, wees maar nederig om altyd ingeskakel te bly. Maar dan moet ons ook 'n ander ding pas, nie net vir hoogmoed nie, maar vir mislukking. Want mislukking kan ook maak dat jou visie gesteel word.
En ons sien dit in die lewe van die Israeliete, net na die oorwinning van Jericho, was 'n groot oorwinning in hulle lewe. Kom daar 'n klein dorpie met die naam van Ai, en hulle oorwin vir Israel. Die realiteit is, met al die drome waarna toe jy streef, gaan jy ook mislukking ervaar. Sonder mislukking is daar nie sukses nie. As 'n mens gaan kyk na die, dat drome ook die fases gaan, en jy kyk na Abraham, dan sien ons dat Abraham was op pad, maar in God kom en hy sê vir hom, Abraham, nou hierdie droom van jou moet jy doodmaak. Jy moet jou seun gaan offer. Daai droom is daar in jou lewe, sodat jou lewe op 'n plek kan kom waar daar verandering, groei en ontdekking kom. Mislukking is deel van die pad na sukses toe. Paulus kom en dan sê hy in 1 Korintiërs 16, hy sê, daar is soveel deure vir my oopgemaak, maar met soveel teenstand teen. So waar daar groot deure is, is daar baie teenstand. Want hoe groot het die sukses, hoe groot het die mislukking, hoe groot is die oorwinning. En dit alles moet ons leer om te kan vasbyt. Soveel mense kom op 'n plek waar hulle nie leer om vas te byt nie en iets werk nie uit en dan gooi hulle poedel oor. Ag, dit werk nie. Nou wil ek dit nie doen nie en ek sal ook dit nie meer doen nie. En hulle mis so 'n belangrike aspek in hulle lewe dat God vir hulle wil geroep het met 'n droom spesifiek om iets te doen. Maar dan is daar nog 'n belangrike ding. En dit is, daar is sekere drome in jou lewe wat jy moet laat gaan, sodat ander drome 'n realiteit in jou lewe kan word. Dan die laaste ding wat ek wil noem wat 'n droom doder is, is vrees. Met elke droom gaan jy definitief ook vrees hê. Want met elke droom, met elke idee wat God vir jou kan gee, kan jy net soveel foute daarvan inkry. En dit sien ons baie keer. Jy weet, God roep jou om te sê, loop op die water. En dan sê hy, ja maar jy weet, die water se oppervlak is nou nie so nie. Of die diepte is nou nie so nie. Jy weet, ons sal altyd iets vind. Wat ons is bang. En dit kan jou droom steel. En as kom ons altyd en sê, as ek dit geweet het, hoeveel van ons praat dit? As ek dit geweet het, het ek dit nooit aangepak nie. Maar jy sien, 'n droom en 'n visie van God moet altyd groter wees as jy, want dan is dit nie van God af nie. As jy dit net makliker regkry, is dit nie van God af nie, maar vanuit jouself af. So jy moet op 'n plek kom en sê, ek kan dit nie hanteer nie, ek weet nie hoe nie, sodat God vir jou kan help en saam met jou hierdie pad kan stap. Maar sommige mense gaan nie deur die droomfases nie, maar hulle wil altyd by die beplanning fase uitkom. Want ons is baie keer te vinnig as gevolg van ons tyd waarin ons leef, ook die kitstyd. Jy weet, voordat ons die, al die fase wil ons net doen, jy weet, en dan werk het nie, en dan wonder ons hoekom. Laat toe dat jy op 'n plek kom waar jy eers droom, sien, ervaar en dan doen. Sodat God se realiteit in jou lewe kan gebeur. Maar saam met die vrees
kom daar ook 'n baie belangrike ding waarmee ons almal baie keer sit, is 'n swak selfbeeld. Ag, ek kan maar nie, ek wil maar nie, ag, ek is nou maar so, ek sal dit nooit kan doen nie. Vertrou God met jou droom. Vertrou hom dat hy vir jou sal help. Ek wil afsluit vanmôre. En ek wil vir jou vra, het jy 'n droom van God? As jy 'n droom van God het, wat maak jy daarmee? Want jy sien, ons het keuse om dit aan te pak en te laat gebeur in ons lewens of net niks te doen nie. En ek dink baie keer sit daar soveel mense in hierdie wêreld en selfs in die kerk wat niks doen nie. Want of dit nou is deur vrees en of dit nou is deur familie of vriende of moegheid. Maar wat gaan jy vanmôre doen met dit wat God in jou hand gesit het? Toe Moses die volk moes gaan uitlei het, en hy kom by die see, en hy moet die see gaan, om hulle verder te lei. En hy vir die Here vra, en hy sê, Here, maar wat moet ek nou doen? En die Here vra vir hom, wat het jy in jou hand? En hy het net 'n staf gehad. En vanmôre vra ek vir jou, wat het jy vanmôre in jou hand? Jesus Christus wat vir ons gesterf het, is die waarborg van hierdie hoop. Maar deur Jesus kan ons nou hierdie droom wat God vir ons lewens gee, kan uitleef en gelaat gebeur in ons lewens. Wil ek bid vir oggend vir elkeen, Here, dat ons nie sal bang wees om te beweeg saam met God nie, maar dat ons nie sal vertrou om saam hierdie pad aan te durf. Want die woord van God sê, groter is hy wat in my is. En daarom kan ek enigiets wat na my kant toe kom aanpak. Want Jesus Christus is saam met my. Daarom bid ek jou vanoggend, dat ons hierdie pad met u sal stap. En ek dank u daarvoor. Amen.